Goeiemôre gemeente, allemaal hier so saam met ons vanoggend en elkeen van julle wat saam met ons inskakel oor Facebook, is vir ons goed om saam te wees vanoggend. Ek wil julle uitnooi, daar so waar julle is, kom ons staan op en ons maak reg om Here te aanbid vanoggend uit die oorwinning uit wat hy vir ons gegee het, uit die genade wat hy ons bewys het. Ons lig ons hande op vanoggend en ons loof en prys hom met alles binnen ons. Amen, amen, amen. Father, bless the love.
Ons lof en ons prijs U, Here. Ons verklaar dat U is die God van my lewe, van elke agsam wat ek al hier is, U die leier, Here. Dankie Jesus, dankie vir U goedheid. Yeah.
just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Shine through the shadows, burn.
other name than the name of Jesus. We speak Jesus this morning. Heer, in naam bo elke ander naam. In naam bo elke ander naam. Kom ons verhoog om, kom ons verheerlik, kom ons slap ons hande, kom ons skree, kom ons halleluja, kom ons amen. Lord, you are great, you are wonderful, you are amazing. We glorify, kom ons hou nog so'n bykie aan, kom ons hou nog so'n bykie aan. Heer, ons loof u naam. There is no one like you, Jesus. Heer, u naam bo elke probleem, elke uitdaging vanmôre. Dankie vir die uitkomst, Here. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ons bring u eer, Here. Ons bring u eer, ons bring u eer. Here, dankie vir ons saamwees volgend. Dankie vir die teenwoordigheid. Dankie dat ons geen oomblik hoef te twyfel, Here, aan u teenwoordigheid nie, Here. Dankie dat u self aan ons openbaar in tye soos hierdie. Of het hier een lied is, en of het hier die woord is. Maar ons maak ons harte oop, en ons maak ons self beskikbaar, Here, vir dit wat u wil doen. Vermoor in ons elkeen se levens. Daar waar jy sit by die huis of hier in die gemeente, in die kerk, sê vir die Here, Here, ek maak my hart oop. Kom beweeg in my, kom verander my, kom maak my nuut. Geef my rigting. Dankie, Here. Ons eer u ook daarvoor. Amen en amen. Amen. Baie dankie. Kom ons sit asseblief. Baie welkom aan elkeen wat ingeskakel is saam met ons op Facebook en op Wild Coast FM. Dankie vir elkeen wat besig en betrokke is met die tegniese gedeeltes van dit. Ons waardeer julle elkeen. En ek wil vanmôre vir Patrick geluk sê met sy verjaarsdag vandag. Kom ons klap vir hom, manne. En baie geluk. My skoondogter verjaar ook vandag. Sy is nog nie hier nie. Maar kom ons klap ook vir haar hande. Dalk luister sy. Amen. En dan ek verjaar dinsdag, ek wil het maar net so lang sê. Ja, toe maar. Gooi maar net so bykie daar sê, julle hoor. Ons loof die Here vir sy woord. Sy woord is onstuitbaar. Nog een plek, nie van, ek kan nie hoeveel handen te klap, jy moet net almal sê, onder die masker. Sy woord is onstuitbaar. Daar is niemand soos ons Jesus nie, en die woord sê dat Jesus en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. En ons het sy heerlijkheid aanskou. Hoe kostbaar en hoe wonderlik is dit nie vir ons elkeen nie. So 2 weke terug, kom ek sê, weer net vir Tian, dankie, laas sondag het ons nog ons inry geleentheid gehad en ons diens hier binnen. Dankie Tian vir die woord van laas week, ons waardeer jou. Ook so elke sondag aand bedien hy die woord in Engels. En ons sê vir hom dankie vir sy groote rol wat hy vervul hier in ons gemeente. 2 weke terug het ek gesels rondom autoriteit. Die autoriteit van die koninkryk, en ek wil graag na die tweede gedeelte toe gaan, laat ek net die oopmaak, lyk my nie vir my dinge wil lekker saamwerk volgend die voor nie. Ons praat oor een koninkryk van autoriteit, en is die tweede gedeelte wat ek graag daaroor wil praat volgend. Maar eerstens wil ek net sê dat ons vrydag aande kom ons tieners by mekaar. Jy kan vir Arno kontak vir enige inligting rondom dit, maar ons skep een veilige omgeving vir ons tieners om by mekaar te kom, en dan ook ons kinderbediening is by ons 9 uur geleentheid, ons 9 uur feestdienst op 'n sondag, soos wat al ons ouders vraag om asseblief ons kinders saam te bring, en hulle te bespreek op die webblad, en ons wil graag ons kinders bedien, vanmorgen praat hulle oor die vrug van die geestvriendelikheid. Kan ek dalk 'n glimlach kry? Dankie, baie dankie oor vriendelikheid, en ek wil ook sommer nou vir julle vraag, as daar mense is wat vir ons wil help, rondom ons kinderbediening, om ons kinders onderwijzer te wees, om hulle te begelei by die kinderbediening, moet jy asseblief vir my of vir Tian asseblief kontak. Ons wil graag, as ons weer in volle sterkte is, wil ons graag ons kinderbediening neem na een volgende vlak, en ons het mense nodig om vir ons daarmee te help, so asseblief meld aan ook rondom dit. Ons besef dat die Here vir ons autoriteit gegee het, Lukas 10 vers 19, sê die skrif, kyk, ek gee julle die mag, en hy praat van autoriteit, maar ek het gepraat oor 'n paar faktore wat autoriteit beïnvloed. Glo julle dat die Here ons mag en autoriteit gegee het? Glo ons dit? Ek dink as baie keer dinge wat ons sê, maar dan glo ons dit nie. Vind jy jouself dat jy in daai strik trap? Ons het al die regte praatjies, maar hier onder dan glo ons nie werklik wat ons sê nie. En het is belangrijk dat ons sal glo wat ons sê,
gaan dan nou iets meer daarover sê, maar er is een paar factoren wat autoriteit beïnvloed. En ons moet vanmorgen van mekaar, ons is nog in die hemel nie. Ons is nog in die hemel nie, nee. Ons gaan eendag saam met die Here in die hemel wees, ons is nie daar nie, ons sit met een deel gebrokenheid in die wereld, en daar is tekortkoming in die wereld, en van die factoren wat autoriteit, my en jou koninkryks autoriteit beïnvloed, is die wil van God. Ons moet het in gedachte hou en ons moet het weet, en die skrif sê, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. En ons het daar verantwoordelikheid in Lukas 2 vers 42, leer ons by Jesus, waar Jesus in Getsemane was, en hy sê, laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. So rondom autoriteit, en as ons functioneer in autoriteit, die koninkryks autoriteit, moet een mens verstaan, daar is die aspek van Godse wil, wat geskied hier op die aarde. Engels sê, however, Romeine 3 vers 24 praat ook van genade. Die Bijbel praat en die skrif sê vir ons, dat ons wat staan moet pas op dat ons nie val nie. En autoriteit is een gevaarlike ding, want die autoriteit gaan saam met verantwoordelikheid. En baie keer het ons so half hier die idee van ons leef en ons dink dat ons nie te doen kry met die gebrokenheid van die wereld nie. Dat ons nie te doen kry met tekortkoming nie, en toch kry ons daarmee te doen. Ons is nog in die hemel nie, ons word nog steeds geconfronteer met die sleg en die negatief wat hier rondom ons plaasvind en rondom ons gebeur. En ons moet verstaan dat ons functioneer rondom Godse genade. Ek het groot geworden, ek geloof baie van julle weet ook, dat ons het dit so gereeld geword, dat is nie het verdienste nie, maar het genade. En ons bid het, as selfs as ons vir ons kos bid, dan bid ons het so, Here, ons nie omdat ons het verdien nie, maar omdat het uit genade is. Ons moet besef, dat wat ons is, is genade. Ek dink is Koos Doep wat sing, wat ek het, ek ken genade, sê hy, was ek nou reg? Ergens is al so lied wat ek ons nou so vir ons sê. Ons besef dat alles wat ons het, is deur genade. Die genade van die Here is vir ons daar. En Jakobus 5 vers 16 sê ook dat die regverdige, die gebed van die regverdige het groot krag. En dit spreek daarvan dat ons ook in die regte posiesie moet wees om in koninkryks autoriteit te functioneer. Anders sal ons nie soveel teleerstellings en soveel hartseer toch ervaar in ons lewe. Anders sal ons maar net eenvoudig gaan en dan gaan die hartseer, dan gaan die teleerstelling wees nie. Weer eens wil ek sê, ons is nog in die hemel nie. Maar die Here sê dat die gebed van die regverdig, hy wat in die regte posiesie met in Christus is, en ons weet, ons is allemaal geregverdig om hemel toe te gaan. Ons besef dit, maar ons besef ook dat ons allemaal, daar is een van ons wat sonder sonde is nie. So ons het ook die verantwoordelikheid om in die regte posiesie te leef. En die oomblik wanneer dit gebeur, is dit ook een faktor wanneer ons kom by koninkryk autoriteit en om dit uit te leef hier op die aarde. Een volgende faktor wat autoriteit beïnvloed, koninkryks autoriteit beïnvloed, is geloof. Ons moet besef dat ons moet geloof hê, en dit is duidelik in die woord van die Here, dat as ons in autoriteit staan, dan moet hierdie goed waarvan ek nou praat, moet dit backup, dit moet dit ondersteun. Ons kan toch nie net praat en ons spreek die woord, maar ons glo nie die woord, ons moet die woord glo. En daarom is geloof ook een faktor, wanneer ons praat oor die koninkryks autoriteit. Nou, een ding wat vanmorgen baie, baie belangrijk is, en ons gaan verder gesels oor die koninkryks autoriteit, ons gaan praat oor hoe staan ons in autoriteit, in die autoriteit van die koninkryk. En Lukas 20 vers 17, seker een van die belangrijkste goed wat ons vanmorgen moet hoor, sê die skrif vir ons, maar hy het hulle aangekyk en gesê, wat beteken dan hierdie skrif woord, die steen wat die bouwers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword. Ek wil vanmorgen vir julle sê en hoor net weer, en ek wil het uitspreek en ek wil het verklaar vanoggend, daar is geen hoër autoriteit as Jesus Christus nie. Luister julle, daar is geen groter autoriteit as Jesus nie. Daarom spreek ons sy naam. Daarom bid ons in sy naam. Daarom bid ons ooreenkomstig sy wil, dit wat die Here wil hê. En dan gaan die gedeelte verder in vers 8 en hy sê, elkeen wat op die steen val sal verpletter word. Daar is geen sterker autoriteit as die autoriteit van Jesus nie. Jesus is die koning. Die skrif sê, hy is die hoeksteen. En luister julle, enig iets wat teen hom kom, sal verpletter word. Ons moet dit beginne amen, ons moet dit beginne glo. Maar elkeen op wie hy val, sal vermorsel word. Het Engels sê, turned out to be the most important of all.
die hoogste autoriteit. Dis hoekom ons aan hom submit. En die skrif sê dit vir ons in Jakobus 4 vers 7. Hy sê ons moet dan kom en ons moet onsself submit, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel. Nou as ons onsself aan die Here onderwerp, dan beteken dat ons het vrywillig doen. Jy kry dit wel dat sommige, vooral met, as daar oorlog is, dan rig ouens die wit vlag en ons praat van surrender. Ons gee oor vir die Here en ons submit aan die Here omdat ons hom erken as die hoeksteen. Omdat ons hom erken dat ons nie sonder hom kan nie. En daarom buig ons knie voor hom in afhanklikheid en in ewige en in vrees erken ons hom. En dan sê die skrif die volgende, weerstaan die duivel. Hy sê, onderwerp julle aan my, en hy stop nie daar nie. Daar is dan nou verantwoordelikheid wat ons het om te weerstaan. En dis waar autoriteit inkom. Ons moet met autoriteit weerstaan, en ons gaan vanmorgen daarna kyk, hoe weerstaan ons die duivel? En dan sê die gedeelte so mooi verder, en hy sê, and he will run away from you. Die duivel sal van jou vlug. Een van die mooie goed wat ons al hierdie jaar gehoor het rondom, om onszelf te onderwerp aan die Here, want die Here sê, ons kan die twee Here dien nie. Ons kan alleenlik God dien, of ons kan mammon, en hy gebruik het as een voorbeeld. Ons erken hom, en ons buig voor hom, en ons dien hom, dien ons alleen. Ons onderwerp ons aan hom. En ons het gehoor die woordkie, Heer of Koning is Adonai, waar ons voor hom kom, en Adonai beteken dat hy is die eienaar, ons word besit deur hom. En die wonderlike ding wat ek en jy doen, as ons onderwerp aan die Here, is dat ons met al ons goeie en al ons slegte ons oorgee vir hom. Luister ook hier, dat ons ook selfs dan ons tekorte oorgee aan hom. Dat ons probleme oorgee aan hom. Die wonderlike ding vir my en jou, as ons ons, een deel van die wonderlik, as ons onderwerp aan die Here, is dat ons vir die Here sê, neem al my bekommers, en Jesus sê dit toch, hy sê, bring al julle bekommerisse na my toe. En vanmorgen wil ek jou aanmoedig, hoekom dra ons so zwaar? As ons vanmorgen ons knie buig voor die Here, kom ons erken ook dat hy alles oorneem. Dat hy alles oorneem. Al ons uitdagings, al ons tekorte, ons bankrekening, ons motor wat nie lekker hardloop nie, alles oorgeef vir hom. En ek bid regtig dat die Here vanmorgen vir ons een rustigheid, hulle wat luister, wat nie vanmorgen is nie, dat die Here vir ons een kalmte en een rustigheid sal gee in die submission, in die onderwerping. Heere, ons onderwerp ons aan die Heere, ons gee alles oor vir u. Heere, kom neem oor elke liewe deel van my lewe. Wat belangrijk is, wil ek net weer bevestig. Ons kom nie omdat ons in een situasie is waar ons nie ander uitweg het nie, en ons submit nie. Ons lig nie die huis, die baie mens, dit gebeur met baie mense, so dat ons die wit vlag huis en ons gee oor, omdat ons in een verlore situasie is. Dit gebeur wel. Maar wat die Heere wil hee, is dat ons moet oorgee, omdat ons miskien nog steeds op een plek sekere goed self kan doen, maar ons erken omdat hy alleen die een is, wat die hoeksteen is. Ons kom vrywillig, gewilliglik, gee ons oor, en ons submit ons aan die Here. En ek denk as ons wil gesels oor autoriteit, en ons wil autoriteit werklik verstaan, wil ek ook vir julle sê vanmorgen, dan moet ons onderwerping reg verstaan. Hoor julle wat ek sê? As ons praat van autoriteit, dan moet ons ook onderwerping submit. Hoe submit ons? En wat beteken het om te submit? En die skrif is ook vol daarvan. Die skrif praat van, daar is onderwerping in die regeringsaspek, daar is onderwerping in die huis van die Here, daar is onderwerping in die huis, in die gesinslewe. Die Here praat daar oor. Dit is vir die Here belangrijk dat daar onderwerping moet wees. En ons moet verstaan dat daar sekere tye wanneer ons in 'n posisie is waar ons in autoriteit staan. You are authorized dit in sulke goed. Dit was baie interessant hierdie week. Ek weet nie of julle ook partykeer so by die bank of by 'n plek staan, jy moet jou kaart gebruik en dan moet jou kaart insit en dan eerste ding wat hier kop gaan het ek die regte kode. En dan moet jy nou net seker maak ek die regte kode daar. En die ander ding waaroor baie keer waar ons worry is, gaan daai transaksie deurgaan of nie? Miskien nie, vir almal nie, maar partykeer gebeur het so, want jy weet nie watter rekening is dit nou hierdie en dan is jy bang en as by ons huis doen Altea ons en sy skuif geld na die rekening en so, dan staan ek aan sê, oh jees, ek hoop hierdie gaan nou deurgaan hierso. En in die week toe staan ek en toe ek iets koop, en ek staan weer met die gedachte van, en ek sien toe ek daar op die papierkie staan, authorized. En het tref my toe ook so in binnen my gees, die hele aspek van dat het goedgekeer is. Nee, en ek dink daaraan, as ons aan die Here onderwerp, dan kom ons in 'n posisie waar die Here vir ons authorized om sekere goed te doen.
Daar's 'n backup. En die Here, die hoeksteen is die koning. Hy het ons geauthorise. En die duivel, ag die skrif praat daarvan dat ons met die duivel weerstaan. Kom ons kom daarby uit vanoggend en ons gaan kyk hoe weerstaan ons die duivel. Hoe funksioneer ons dan in hierdie koninkryks autoriteit? En die wonderlike is die duivel sal van ons wegvlug. Dit beteken ons moet staan en ons moet nou hoor, hoekom is autoriteit daar? Die autoriteit is daar sodat ons dan kan weerstaan. Dink net vir 'n oomblik, wat gaan in hierdie lewe gebeur as ons as gelowiges nie gaan weerstaan nie? As ons maar net gaan terugstaan. Dis hoekom ons bid. Dis hoekom ons glo. Dis hoekom ons profeteer oor mekaar, goed oor mekaar se lewens profeteer, ons weerstaan. Ons kan nie net terugstaan nie. As jy dink daar het al slegte goed in jou lewe gebeur, dink net hoe sleg sou dit gegaan het. As jy en ek en ons nie saam geweerstaan het nie. En ons weerstaan met daardie autoriteit wat die Here vir ons gee as sy kinders. 1 Petrus 2 vers 9, as ons dan onsself onderwerp aan die Here, moet ons ons nie self sien as slawe nie. Hoor jy wat ek sê? Die Bybel praat eintlik so mooi in 1 Petrus 2 vers 9, waar hy praat van, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry. Kom ek stop net gou eers daar. Het julle die woordjie, die Engels daaronder, King James Version praat van royal, In die Good News Bible praat hy van 'n king's priests. Hy praat van 'n koninkryk hier. Hy praat van 'n koning hier. Hy praat van 'n royal priesthood. Nee, dit beteken nie dat ons nou die tee so drink nie, nee. So right is hier die tee so drink. Dit beteken nie dat ons met neus in die lig rond loop. Dis glad nie wat die Here hiervan praat nie. Die feit dat ek en jy geauthorise is, beteken nie dat ons nou 'n selfvoldaanheid het nie. Hoor hulle wat ek sê, 'n selfvoldaanheid het nie, is nou nie dat ons in 'n posisie dan staan waar ons nou op ewe skielik te beginne feel, want ons is nou royal nie. Ons moet die gesindheid van Christus leef. En ek het nou net ek het gesê, en ek wil het weer sê, die skrif sê, jy wat staan, pas op dat jy nie val nie. Ek wil vir jou sê, die feit dat ek en jy nog staan is deur genade. Dis nie so seer dat ons royal is nie. Ons besef ons is kinddiensknegte. Ons is royal servants. Ons is nie slawe nie. Ons submit nie en ons word nie 'n slaaf van die koning nie. Ons word 'n royal priesthood. Maar dan kom ons met die gesindheid van nederigheid en ons kom met diensbaarheid en ons staan en ons eer die koning. En ons dien die koning en ons leef vir die koning. Amen. Lukas 10, o ja, die volgende ding wat ek graag nog wil hierdie vers wil uitlig, hy sê dan dit, om te verkondig die deugde. Ons moet onthou dat autoriteit te doen het met verantwoordelikheid, met 'n taak. Jy gaan nie autoriteit ontvang en daar sit jy nou lekker en dan word het alles maar net gedoen nie. Autoriteit gaan, we are authorized to do something. Ons het autoriteit ontvang om iets te doen vir die Here. En ons moet opstaan en ons moet dit doen. Hoe lang praat die Here al met jou of met my oor sekere goed wat ons vir hom moet doen? Hoe lank gaan ons uitstel? Hoe lank gaan ons nog dink die volgende ou gaan dit doen? Ek wil vir julle sê die tyd is min. Wat ons vir die Here moet doen, moet ons doen. Ek het nou die dag gehoor oor iemand sê die Here se koms is baie naby en dit kan ook, hy dink is elke Sondag is daai kans daar, maar dit kan elke dag wees. Elke dag kan dit wees. Maar nou terwyl ons nog hier is, kom ons doen wat die Here wil hê ons moet doen. En as ons praat van autoriteit, ons kan nie net loop en sê ons is geauthorise. Waarvoor is ons geauthorise? In eerste plek om te weerstaan, maar ook te doen wat die Here wil hê ons moet doen. Hy gee vir ons 'n taak. Vir volgende week bietjie gesels oor salwing. Dat die Here ons sal vir ons taak wat ons vir hom moet doen. Lukas 10 weer eens sê die skrif listen. Wil ons nie maar net listen nie asseblief. I have given you authority, die autoriteit wat hy vir my en jou gee. En hy sê die gelaaste gedeelte hier so, oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Nou ons moet weer eens vir mekaar sê, want onthou as ons net evangelie verkondig, dat die skrif sê, en ons moet dit glo, ons moet sê niks sal ons skade doen nie. Ons moet dit glo, maar ons moet ook vir mekaar kan sê, dat as ons na die lewe kyk, as gevolg van die gebrokenheid van die wêreld, maar die gebrokenheid van, excuse as ek het nou sê, maar van my en van jou, het ons nie altyd hierdie
het ons nie altyd, kry ons nie altyd te doen met hierdie, dat ons mag en krag het oor die vyand nie. Maar het keer ons nie, dat ons moet daarna strewe nie. En dan wil ek jou net weer eens waarskei, dat as ons dan optree en ons is geauthorized, moet ons geloof in ons, in die posisie wat ons in Christus is, moet ons kan ondersteun. Hoor julle wat ek sê? Ons kan net praat, en dan het ons nie die geloof in dit wat ons sê nie. Ek wil weer eens sê, dat ons het een verantwoordelikheid. En die verantwoordelikheid praat die skrif, hy sê, gaan verkondig die deegte van die Here, wat jy uit die duisternis geroep het. Ons het een verantwoordelikheid, en dan kom ons in hierdie gedeelte, en ons hoor dat hy geef vir ons die autoriteit en mag. In Deuteronomium 28 vers 13 lees ons die volgende, hy sê, ek maak jy die kop en nie die staart nie. Ek wil ook vir julle sê, God wil hê dat ons in een positie van autoriteit kom. Laat ek net gaan weer sê, ek het nou uitgelaat. Sommige kere kom ons in een positie, leef ons in een positie van autoriteit, en in ander kere kom ons weer in een positie waar ons dien, en waar ons ons submit. En ons met daardie balans moet ons baie goed recht kry, want ek wil vir jou dit sê, as jy nie gaan leer om jou te kan submit nie, gaan jy probleme hê as jy in autoriteit staan. Ons moet onsself kan submit. In die eerste plek aan God, maar ons moet ons ook kan submit, onderwerp, in die areas waar ons onsself bevind. Sommige kere is ons die kop en God wil ons aanstel, en sommige kere is ons nie die kop nie, dan volg ons, dan lei ons nie. En dan moet ons onsself vind ten opsigte van daardie balans. Nou sê hierdie gedeelte die volgende, hy sê, ek maak hierdie kop en die staart en jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan nie. Wat 'n belofte van die Here is dit nie vir ons elke nie. Maar wanneer ons nou praat van autoriteit, dan kom hierdie volgende ding vir my na vore. Hy sê, as jy luister na die gebooie van die Here, ek en jy gaan nooit kan funksioneer in autoriteit as ons nie aan die Here luister nie. Luister wat hy vir ons sê. In Genesis 1 vers 26, ek gaan nou verder gaan oor die hele aspek, net gaan weet Deuteronomium 28 vers 13, wat sê, never fail if you obey. You will always prosper and never fail if you obey, om gehoorsam te wees. Nou in Genesis 1 vers 26, en ons het nou gehoor wat die woord van die Here sê, dat ek geef vir julle die mag, listen, kyk of luister, ek geef vir julle die mag. Nou kom ons in Genesis 1 vers 26, waar ons hierdie woorde hoor, waar hy praat van om te heers, Afrikaans in die Good News Bible praat van have power, en binnen die King James Version praat hy van have dominion, dat ons dominion sal hee. En onthou julle laas week het ons gepraat dat die Here wil hê, twee weke terug, dat die Here wil hê ons moet domineer. Voor ek daarby kom ek sê net eers weer hierdie. Kan jy sien in hierdie gedeelte, as hy praat van dominion, en hy praat van om te heers en have power, dan gaan het oor responsibility, verantwoordelikheid. In die eerste plek, toe Jesus begin te praat, toe sê, gaan en verkondig die evangelie, gaan wees my getuie. Met ander woorde, kom ons begin daar. Hy het vir ons die autoriteit en krag gegee om te gaan vertel van die koninkryk van God. En dan sê hy verder, hy sê, om dan te kom en op siekes, vir siekes te bid, om een laatstes te genees, om duivels uit te drijf. Ek het een probleem dat ons dit nie baie sien nie. Ek het een probleem dat ek dit nie baie in my eie lewe sien nie. Is julle hier? Dis die opdrag wat die Here vir ons gegee. Hy sê, ek geef julle dominie, ek geef julle power, maar waar is dit dan? Hoekom sien ons dit nie? Hoekom beleef ons dit nie meer in ons lewens nie? Ek dink ons moet op die plek kom waar ons besef die Here het vir ons geauthorized. En ons moet besef dat is 'n wil betrokke, Godse wil wat betrokke is. Maar as dinge partykeer nie uitwerk soos wat ons dink dit moet uitwerk nie, en wat ons geglo het, luister julle geglo het of gehoop het dit gaan uitwerk nie, dat het ons nog steeds nie sal keer om God op sy woord te vat nie. En nog steeds te aanhou bid en aanhou te vertrou en om duivels uit te drijf. Nou, ons gaan soek nie vir duivels nie. Ek wil vir jou sê, maar ek wil dit nou mooi stel. Duivels soek ons partykeer op. Ja, hy soek ons op, nee. Maar luister ook, wat ek vir jou sê, as ons gaan begin een funksionele autoriteit, gaan duivels begin manifesteer. Jy gaan hom hoef te soek nie. En dat ek net goed dit ook net sê, hierdie hele ding van die Heer ons authorized, gaan nie net om duivels uit te drijf, het gaan om verantwoordelikheid te vat, om te heers oor die visse en al die dinge op die aarde. Kom, ons begin ook daar. Dat ons nie net sal sê, ons het dominion, nou gaan ons nou links en rechts duivels uitdrijf nie, maar dat ons sal funksioneer in die autoriteit om te heers, soos wat God wil hê, ons moet verantwoordelikheid vat,
Ons moet rentmeesters wees vir dit wat God in ons levens plaas. En ek het ook al een papier by die venster uitgegooi, maar dit is nie goeie heers nie. Doen dit nie meer nie, maar ek het al. En as daar een papier is, dan kom optel. Ons het gister, ry ons, en sê, ek kon toe nie rechtig help nie, maar toe is daar nou een hele, wat noem my mense te, kleine hondjies, een werpsel, hele werpsel hondjies in die straat. Hulle daar ergens dier een gat gekom, nou is hulle allemaal hier buiten, drie, soos vier buiten en twee nog binnen ook nog. En hulle is daar, ek kon dit nie anders ter om daar te gaan stop. En sê, hoe kan ek nou hierdie hondjies nou optel in die binnenkant, en een het nog in my broekspijp ook gebuit. Gelukkig het so klein buit gewees, so. Maar luister julle, en miskien het ek gestop omdat ek hierdie boodskap in my gees het. Van ja, het gaan oor om duivels uit te drijf, en het gaan daar oor om ons hand op siekes te leen, autoriteit te neem, oor elke mag en autoriteit van die vijand. Nou luister julle, een kind van die Here is nie possess nie, maar hy kan oppres wees. En soms kom het in die vorm van materiële tekort, financiële tekort, en soms kom het in een aanval op jou lichaam, en een oppressie, wat is die Afrikaanse woord vir oppressie? Onderdruk, om geonderdruk te word, en dit raak in jou lichaam, jou gezondheid, maar dan geloof ons Godse woord, dat ons vir mekaar moet bid, dat ons vir mekaar moet intree, maar meer as dit, kom ons begin by die gewone dag tot dag goed, om te doen wat jy moet doen, om te doen wat die Heere jou vooraanstel, en om het naar die beste van jou vermoe te doen. Dis waar autoriteit begin. En dan kom ons verder en ons begin een leef en ons begin mekaar sien. En man, die Heere werk net so. Die Heere werk door liefde. Luister, as ons die liefde het nie, kan God nie door ons werk nie. God geef vir ons sy hart. Sy hart vir mense, sy hart vir gebrokenheid. En van daardie plek af kom ons en ons kan het nie vat as mense swaar kry, dit is hoekom ons die nes het, East Coast Foundation het, want ons wil een verskil in mense se lewens maak. Maar dan kom ons ook en ons kan nie terugstaan as ons sien dat mense onderdruk word nie. En dis wat die vijand wil doen, hy wil ons as gelowiges onderdruk, dat ons mekaar sal bid as ons siek is. Ons kan toch nie sê dat siekte nie aan ons raak nie. Ons kry verkoues. Maar prijs die Heere, ons kan bid daaroor, ons kan die Heere vertrou. Ek het hierdie mooie skrif, ek het eindelijk op 'n ander plek, ai Heere, die tyd loop alweer verskrikkelijk, in een gedeelte wat ek later wil noem, in Spreuke 20 vers 24, wat sê, niemand weet wat môre gaan gebeur nie. Wie echter naby die Heere leef, sal weet wat om te doen. Sal weet wat om te doen. So kom ons leef naby die Heere, en wat ek probeer sê is, Heere, ons weet nie wat môre gebeur nie. Môre begin jou keel al krap. Môre begin jou neus loop. Partykeer, môre is jou knie dalk sê, dalk het dit ouderdom. Dalk moet jy dalk net bietjie begin oefen en bietjie begin strek op daai area, op daai gedeelte. Moet nou nie so stamp by jou langs wat oud word nie. Maar luister julle, wat ook al gebeur, die wat naby die Here leef, sal weet wat om te maak. En meer as dit, as ons dan in die storm is, want die storms is daar, Jesus lê daar in die boot, en die storm woed en so meer, dan weet ons, die Heere is saam met ons. Ons is nie alleen nie. En wanneer dit op die plek kom, waar ons moet in autoriteit begin leef, en in autoriteit begin staan, dan ons begin opereer daarin. So kom ons vat dit net so bietjie verder. Ek hoop regtig, Heere, ek kom nou deur hierdie gedeelte, want ek denk dit is so belangrijk, ek sal dit nie graag oor 2 weke wil bedien nie. Maar onthou, 2 Timoteus 1 vers 7, praat hierdie woord, hy sê vreesachtigheid, en hy praat oor die woordkie timid, en die woordkie timid kom van om geïntimideerd te word. En die plan van die vijand is om vir jou en vir my te intimideer, en een van die grootste manier hoe dit doen is deur vrees. Of het nou vrees vir die onbekende is, en of het nou vrees is wat ook al dit mag wees. Dis hoe hy kom. En ons moet hom weerstaan. Ons moet hom weerstaan. Dis wat autoriteit belangrik is in my en jou lewe. Dit is Spreuke 20 vers 24 het ek nou gelees. Nou kom ons luister gou hierdie oor hierdie autoriteit wat die Here vir ons gee. Ek gaan nou vinnig gaan, so julle moet nou mooi bybly. Efesiërs 1 vers 17 sê, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlijkheid, dis baie goed Here, dis baie goed wat ons moet hoor nou, die Vader van die Heerlijkheid, met ander woorde die volheid,
die grootheid, die kabot, die zwaarheid van wie God is. Aan jullie die geest van wijsheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Ons het soveel kennis oor soveel goed. Mag ons kennis oor God hê, julle. Amen, kom nou. Vers 18 sê, verlichte oor van jullie verstand. Die Here maak ons oor oop. Want jullie twee weken terug het ek gesê, dat Jezus sê, ek doe niks, en sê ek die, dit nie sien die Vader dit doen nie. Dit is autoriteit werk. Ek sien God is bezig met iets en ek kom in pas met God. En ek begin dan optree in autoriteit. Verlichte oor van jullie verstand, zodat jullie kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rijkdom van die heerlijkheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid van sy kracht is voor ons wat glo. Jy sien, ek dink nie ons besef hierdie grootheid nie. Ons besef nie hierdie vol, hierdie kracht, hierdie heerlijkheid, hierdie erfdeel. Nee, en dan sê vers 19, en wat die uitnemende grootheid van sy kracht is, voor ons wat glo na die werking van sy kracht en van sy sterkte. Vers 20, want hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy rechterhand in die hemel. Vers 21, bo alle owerhede, luister, hy is die hoeksteen, alle autoriteit is in hom. Skrif sê, bo alle owerhede en mag en krag en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wereld nie, maar ook in die toekomstige, die King James Version sê, far above, he set him, far above all principalities and power and might and dominion, and every name that is named, not only in this world, but also the world to come. En dan vers 22, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en om as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee. En luister nou, lees, wat sy lichaam is, die volheid van hom wat alles en allemaal vervul. Al die goed wat ons nou van gelees het, van die heerlijkheid van God, luister julle, het hy bestem en het hy bedoel vir my en vir jou, zodat ons in autoriteit kan leef. Alles wie God is, alles waarvoor hy staan, het hy kom release, het hy kom losmaak in my en jou leven. Ek denk, jy kyk jouself te vlak, ons kyk onszelf te vlak, lichaam van die Heer, ons kyk onszelf te vlak. Die duivel het ons op een plek gebring waar ons sit, en ons sit net. My pa het altijd gesê, hy het een broerte gehad, toe 51 was, hy sê, hy het eerst vir Transnet gewerk, en nou werk hy net, nou sit net hy, jy weet, Transnet, en toe sit net. Hy was in een rolstoel vir 15 jaar gewees, en ek eer die Heer vir sy voorbeeld, van standvastigheid en spuite van. However, ten spuite van, Heere vaste hou. Dis die autoriteit, luister net hierdie goed, alles wat in Christus is, waar in die rechterhand van die Vader sit, het hy vir ons as sy kerk gegee. En hy sê dat die volheid van hom, wat in alles in allemaal vervul, in my en jou. Kom ons staan op, nie met selfvoldaanheid nie, maar met afhankelijkheid voor die Heer, en ons begin om in autoriteit te functioneer. Matteus 8 vers 18 het ons hierdie ding, ek gaan nou klaar wees. Matteus 8 vers 8 het ons gelees twee weke terug. Ek wil iets anders uitlig uit hierdie gedeelte. Hy sê in die hoofman oor 100, het gaan oor een Romeinse hoofman, en hy sê, ek verstaan hierdie ding. Hy sê, spreek net in my, knegge sê, spreek jy net een woord. Jy hoef nie eens na my huis toe te kom nie. Spreek jy net een woord, en my knegge sal gesond wees. Autoriteit, gesag, om te submit, om jouself te onderwerp, om te besef, wat is die hoër autoriteit? Die hoogste autoriteit is Jesus Christus. En alle andere autoriteit moet submit. Die gedeelte gaan dan verder en hy sê, as jy ons net spreek, en dan sê hy binnen vers 10, selfs in Israel het ook so groot geloof nie gevind nie. Matteus 21 vers 21, sê as ons dan vir hierdie berg sê, dis die volgende ding wat belangrijk is met autoriteit, hoe weerstaan ons, ons praat? Nou ek is jammer om vir jou te sê en vir my ook maar te sê, ons praat betek hier die hoogste, die meeste snert wat jy aan kan dink. Ons hou ons bezig en ons praat oor goed, en dit gaan nie net oor dit nie, dit is om maar net te ding, dit gaan ook oor, as jy met mense praat, dan word jy voel net hoe jou blydskap uitgaan, dit is net morbied, en dit word net al hoe meer zwaar, dit is nie wat God wil hê nie, kom ons kyk, die Bybel sê nie vir niet sit te wacht voor jou mond nie, hy gee jou nie vir niet net een mond en twee ore nie. Amen.
En ons moet kijken hoe ons praat. En dis die manier hoe ons weerstaan, is die manier hoe ons praat. Matteus 4 vers 1 sê die volgende. Onthou julle die woord van die Here sê in Matteus 10 vers 7 en 8. Dis nie op die skerm nie. Hy sê verniet het julle dit ontvang, as hy praat van dat ons autoriteit het. Verniet het julle dit ontvang, verniet met julle het gee. But it's not cheap. Jesus gaan, en toe hy voor die versoeking kom, toe hy vir 40 dae, wat hy gevas het, dit kom nie net eenvoudig nie julle. Dit kos iets. Maar die gedeelte praat en hy sê het 40 dae en 40 nagte het hy gevas. En dan kom ons binnen in vers 3 en vers 5 en vers 7, 10 en 11. En dis die manier hoe ek en jy weer staan. Hoor nou vanoggend hierdie ding. Jesus sê die volgende, toe die duivel om versoek, toe sê hy die volgende, hy sê daar is geskrywe. Ons weet het mos, ons ken het mos, nee, nou hoekom doen ons dit nie? Maar laat ek ook vir jou aanmoedig, dat jou geloof en jou positie in Christus, jou woorde ondersteun. Daar staan geskrywe, die woord is die enigste constant, julle. Die woord is die enigste waarheid. En die probleem is, ek en jy hoor goed, en ons vat het vir die waarheid. Dis maar net een gedeel, daar is altijd een deel onwaarheid in dit. Die enigste waarheid is die woord van God. Kom ons kom terug naar die woord van God. En hoe sê die Heere, hoe weerstaan ons? Ons weerstaan nie om in ons eie vermoe, ons eie kracht nie. Ons weerstaan deur dat ons Godse woord gebruik en ons begin het spreek. Dat is net eenvoudig nie genoeg tyd nie, julle. Sekere dinge kom nie vannacht nie. Skrif sê in vers 4, daar is geskrywe. Dan gaan Jesus verder en, die duivel vat nogal Jesus aan op die koninkryk. Hy sê, ek wys vir al die koninkryke. As hy maar net weet. Vers 7 sê, daar is ook geskrywe. Ek laat dit goed vanaf gaan. Vers 10 sê, van daar is geskrywe. Dis die manier hoe ons weerstaan. Ons kom en as die duivel met sy nonsens en sy gemors kom, dan gee ons vir hom woord. Ons gee vir hom ordentlik woord. Ons sê vir hom, daar is geskrywe. Dan sê ons vir hom, daar is ook geskrywe. Ek weet nie man, maar ek raak opgewonde en kwaad op dieselfde tyd. In die een kant, omdat ons 50 mense in die diens moet wees. Laat ek ook net dit vir julle sê, ek gaan op en wanneer soveel, ek wil nog praat oor soveel julle hoor, moet asseblief nie volgende week mis nie. Ek is vanmorgen wat jy heb gesê, luister julle, luister gou hier, gemeente met die liefde van my hart, ons het 'n 9-uur diens, ons het 'n 10-uur diens, hoekom nie 'n 11-uur diens nie? Hoekom nie 'n 8-uur diens nie? Ons gaan nie toelaat dat die duivel in die wêreld vir ons dikteer nie. So vir volgende week gaan ons 'n 11-uur diens nie oopmaak nie, ons gaan op 'n bystandslys gaan. En as dit nodig is om 'n 8-uur diens oop te maak en 'n 11-uur diens oop te maak, dan maak ons dit oop. Ek is sommer vies hierdie tyd van die diens. Kan jy dit glo? Dit is nie nodig nie. Maar ek is vies vir die vyand. Ek is vies vir die vyand, want as hy kom met sy leens, dan kom ek en jy en ons weer staan vir hom, omdat ons die autoriteit het. We are authorized. We've got the backing. En as hy kom in een gesondheidsarea van jou leven, en hy kom lieg vir jou, en hy bring vrees in jou leven, en al die goed daarmee saam, dan sê jy vir hom, daar is geskrywe, dan sê jy vir hom, daar is ook geskrywe, en jy geef vir hom een volgende vers, en ons staan in ons eie vermoens nie, ons staan in ons eie kracht nie, ons staan in die kracht van die woord van God, want dit is ons weer staan. My autoriteit en jou autoriteit lê nie in ons mooi praatjies nie. Dit lê in die woord van God. En ons gaan nie in autoriteit kan funksioneer as ons in die woord van God in ons binnenste het nie. En ons met die woord beginne aanwend. En dan sê jy ook vir hom, want daar is geskrywe. En hou jy aan en hou jy aan en hou jy aan en jy vertrou vir hom. Jy vertrou op die woord, jy vertrou op die woord van die Here. Kom ons bid. Hemel Vader, ons wil groei in die area van autoriteit. Here, ons vra om verskoning, vergewe ons dat ons dit mis. Die volheid en die kapasiteit van die heerlikheid van God, wat U en U kinders in my en hierdie mense kom plaas het, Here. Ek wil bid, Here, in hierdie paar dienste, dat ons tot ander insig sal kom. Here, dat ons ander insig sal kom. Spreek U net 'n woord. Ons submit, Here. Ons gee oor vir U, Here. Help ons om te verstaan wat dit beteken om te submit. Om onsself te onderwerp. Dankie dat ons kan oorgee vir U, Here.
Dankie koning Jesus. Dankie koning Jesus. Help ons Heer om te besef dat ons loop nie met verwaandheid en selfvoldaanheid rond as ons sê dat ons is geauthorized nie. Ons het autoriteit ontvang nie. Ons is humble, ons herken die Heere. Ons weet Heere, is die hoogste autoriteit, die hoogste gezag. Ek gaan nou afsluit en ek wil die volgende bid, kom ons staan op ons voete. Heere, U sê in die woord, en die woord sê vir ons, U is die hoeksteen. U is die hoeksteen. Kom ons, maak ons oortoe voor die Heere. Heere, U is die hoogste autoriteit. Amen, kom ons sê dit, U is die hoogste autoriteit. Daar waar jy by die huis sit, U is die hoeksteen. En U sê in die woord, Heere, elkeen wat op die steen val, sal verpletter word. U sê in die woord, maar elkeen op wie hy val, die sal vermorsel word. En ons kom vanmorgen en ons bid vir mekaar. En ons bid vir elke ding wat nie van die Heere is nie. Elke vorm van verdrukking. Ons bring vanmorgen teen jou die hoeksteen. Ons bring vanmorgen teen jou die rots van die eeuwe. En ons bid vanmorgen, Heere, dat die uitkomst sal gee in die naam van Jesus. Volgens die belofte, Vader. Ons kom vanmorgen in die autoriteitsnaam van Jesus Christus. En ons sê, Heere, dat U sê, Heere, dat daar deur U wonde vir ons genesing gekom het. Ons sê, daar staan geskrywe. Heere, dankie vir die woord dat U vir ons sê, dat U sal vir ons voorsien as ons weg in die Heere oorlaat. Dankie dat U ons krag is, dat U ons uitkomst is, Heere. Ons bring U die eer en die lof van ons harte. Heere, en dankie dat ons U oorwinning het in Jesus Christus. Dankie vir die oorwinning, Heere. Ons prys en ons loof U naam, Heere. Net daar waar jy staan ten slotte, onderwerp jou net self aan die Heere. Vrywilliglik, gewilliglik. Sê, Heere, U is my koning. U is my koning. Ek behoort nou aan U. Wat sal hierdie wêreld aan my doen? Wat sal hierdie wêreld aan my doen? As U vir my is, wie kan teen my wees? Dankie daarvoor, Heere. Amen en amen. Amen en amen. Baie dankie julle. Ons 10 uur mense kom al in. Dankie vir julle geduld. Mag die Heere vir julle seën, almal wat ingeskakel het op Facebook. Die Heere seën vir julle en op Wildcoast FM. God bless.